met ons thema vir die week. En vanavond gaan ons stilstaan by die gedachte saamgevoeg in gebed. Hoe wonderlik is dit dat ons juis in hierdie Pinkster bidure dit ervaar dat ons saam kan bid, saam kan stil raak voor die Here en saam sy naam kan groot maak. Nou voordat ons begin, kom ons raak stil voor die Here en ons bid saam, net soos ons sit. Ons almagtige drie-enige God, om in gebed stil te raak voor U is, om U naam aan te roep, om U groot te maak, om in gesprek te tree met U, om daar die wonderlike voorreg te gebruik, om nie net ons harte uit te stort nie, maar om U te loof, U te prys, om U te bely as die enigste ware God wat leef. En dat enige iemand of enige iets wat probeer om gelyk te wees aan U, is verkeerd. Dis afgodediens. Dis valse aanbidding. Maar in U is waarheid. In U is die verlossing. In U is die ewige lewe vir 'n kind van God. En daarom wil ons as gelowiges vanaand bely, ons wil graag met U ook in gesprek tree. Dankie dat U weet, nog voor daar 'n woord op ons tong is, ken U dit geheel en al. En daarom is dit so voorreg om met U te kan praat, want somtyds is die woorde min, somtyds weet ons nie altyd reg wat ons moet bid nie. Maar U tree vir ons in. U spreek namens ons. En daarom wil ons as U kinders vanaand vra dat U in ons harte sal werk, dat ons ook in gebed sal volhard en sal groei om vanaand te weet. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En dat ons kan bely en vertrou dat die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus, ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees met ons is. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Liewe gemeente, kom ons gebruik hierdie geleentheid, gesang 226. Gesang 226 en ons gaan sing vers 1 en vers 2. O Heilige Gees, o Heilige God, U troos ons in ons diepste nood. U het uitgegaan van Vader, Seun, om ons te lei, om ons te steun. O Heilige Gees, o Heilige God. Kom ons sing vers 1 en 2 tot eer van die Here saam.
Lieve gemeente, ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons vanuit Handelinge 1. Handelinge 1, as ook Handelinge 2, as ook Handelinge 4. En ons sal telkens ook daar vir mekaar sê wat ons saam lees. Handelinge 1 gaan ons vers 12 tot 14 saam lees. Handelinge 1 vanaf vers 12. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olijfberg, wat nabij Jerusalem is, een Sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die boevertrek waar hulle gewoond was om te vertoef, namelijk Petrus en Jacobus en Johannes en Andreas, Filippus en Thomas, Bartholomeus en Matthäus, Jacobus die seun van Alfeus en Simon die Iweraar en Judas die seun van Jacobus. Hulle allemaal het eendragtig volhard in gebed en smeking, saam met een aantal vrouwen en Maria, die moeder van Jezus, en met sy broers. Dan ook Handelinge 2. Handelinge 2, en ons gaan saam lees vanaf vers 37 tot en met vers 47, die eerste bekeerdes. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gave van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here onze God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaning gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blijdskap aangeneem het, is gedoop en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind en allemaal wat gelovig geword het, was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder allemaal verdeel volgens wat elke een nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blijdskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk. En die Here het dageliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. En dan lees ons ook saam Handelinge 4. Handelinge 4 en ons gaan vers 23 tot 31 saam lees. En nadat hulle losgelaat was, het hulle na al eie mense gegaan en alles vertel wat die owerpriesters en die ouderlinge aan hulle gesê het. En toe hulle dit hoor, het hulle eendragtig die stem van God verhef en gesê, Here, U is die God wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daarin is, gemaak het. Wat deur die mond van U knecht David gesê het, waarom het die nasies gewoed en die volke nietige dinge bedink? Die konings van die aarde het saam gestaan en die owerstes het saam vergader teen die Here en teen sy gesalfde, want waarlik, Herodes en Pontius Pilatus het saam met heidene en die volke van Israel vergader teen u heilige kind Jesus wat u gesalf het om alles te doen wat u hand en u raad vooruit bepaal het om plaas te vind. En nou Here, let op hulle dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek, deurdat u u hand uitstrek tot genesing en tekens en wonders deur die naam van u heilige kind Jesus plaasvind. En toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanaand. As teksverse gaan ons stilstaan by Handelinge 1 vers 14
En ook Handelinge 2 vers 42. Handelinge 1 vers 14, hulle almal het eendragtig volhard in gebed en smeking, saam met 'n aantal vrouwe en Maria die moeder van Jesus en met sy broers. En dan Handelinge 2 vers 42, en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons het hier die week so tree vir tree tot dusver gestap om vir mekaar te sê, maar Jesus, sodat die wêreld kan glo. Maar omdat ons Jesus Christus bely, omdat ons hom aanbid, het God aan ons die voorreg gegee om 'n getuienis gemeenskap te wees, om gelowiges by mekaar te wees wat kan getuig, wat kan vertel, wat hulle harte kan uitpraat. As ons kyk in Handelinge 2 vers 42, word daar onderlinge eenheid rondom die woord en die gemeenskap in hierdie eerste gemeente duidelik sigbaar. Maar wat bly die kern? Hulle was 'n gebedsgemeenskap, hulle het saam gebid. As ons 'n voorbeeld kan neem, ons as gemeente, kom ons stel voor, broer A is ernstig siek. En ons as gemeente bid saam en ons kom by mekaar en ons doen voorbidding en ons vra dat die Here vir broer A sal gesond maak. En dan word hy gesond. Wat beleef ons? Beleef ons, kyk hoe wonderlik is ons, hy het gesond geword. Nee. Ons beleef die genade van God, die liefde van God, dat hy iemand gesond gemaak het, hy het dit gedoen, nie ons nie. En daardie ervaring, daardie belewenis, bring ons as gelowiges nader aan mekaar. En daarom is gebed so krities belangrik, wanneer gelowiges by mekaar is. Die daaglikse vaste tye van gebed, die lofprysing van God en die geestelike stil word voor die Here in Christus, skep altyd die klimaat waarbinne mense tot God kan kom. En dit sien ons duidelik in Handelinge 2. Hoe God nie net daardie dag 3000 mense tot die gemeente bygevoeg het nie, maar elke dag die gemeente laat groei het deur mense wat gered word. Mense wat deel van daardie gemeenskap geword het. En soos ons gisteraand vir mekaar gesê het, dit is godsdienstige mense gewees uit verskeie tale, nasies, volkerig. Maar hulle het saam eendragtig volhard voor God. Ons sien dat na die hemelvaart van Jesus Christus, wat het die apostels gedoen? Hulle het na die bovertrek gegaan en hulle het in gebed gaan volhard. Hulle het saam God gedien in gebed. Nou, ons kan nie vanaand vir mekaar sê dat die koms van die Heilige Gees afgehang het van hulle gebed nie, glad nie. Dis nie wat ons vir mekaar sê nie. Maar die feit dat hulle saam gebid het, die feit dat hulle in gebede voor God stil geraak het, het God het ook so beskik dat sy Gees uitgestort is op sy kinders. En as ons kyk na Lukas 11 vers 13, dan leer die Here ons, maar hy gee sy Gees aan diegene wat dit van hom vra. So ons het die voorreg om in die Gees te kan lewe en te kan groei. Ons het die voorreg om ook, soos Paulus toe hy met blindheid geslaan is op die pad na Damaskus, toe hy gebid het en Ananias deur God gestuur is en hy vir hom gebid het, het God hom so verander dat hy 'n verkondiger van die evangelie geword het.
voel dit vir u somtyds, maar u bid te vergeefs, dan is het belangrijk dat ons vanavond mekaar sê, die kerk van Jesus Christus, die gelovige, bid nooit te vergeefs nie. God hoor ons as ons bid. Maar wat belangrijk is, is om te besef, dat God antwoord op sy tyd, soos hy bepaal, soos hy beskik, nie soos ons wil hê nie. As God moes geantwoord het op grond van dit wat ons wil hê, geliefdes in die Here Jesus Christus, ek wonder of ons vanavond hier in die huis van die Here sou wees. Ek wonder of ons vanavond sou stil geraak het voor die Here, as ons alles gekry het wat ons wil hê. Hierdie eerste gemeente het met krag geleef. Maar hulle het met krag geleef deur die Heilige Gees, maar hulle het met krag geleef omdat hulle in gebed saam stil geword het. Nou wil ek graag vir u 'n vraag vra. Het u al vandag met die Here gepraat? En ons praat nie nou net van die erediens nie, of van een bidtier. Het jy al vandag met die Here gepraat? Het jy al vandag stil geword voor die Here? En nie net jy node uitgestort nie, nie net gevra nie, maar jy het ook stil geraak en bely, jy het God geloof en geprys, sy naam aangeroep, omdat hy jy verlosser en saligmaker is. Het ons al vandag met die Here gepraat, omdat ons vir die Here lief is? Vra altyd vir die finale jaar katekisante, as 'n man en vrou getroud is, maar hulle mag nie 'n woord vir mekaar sê nie, hulle mag nie met mekaar praat nie. Hoe gaan daar die huwelik wees? Wat gaan gebeur met daar die huwelik? Om in 'n verhouding met jou vrou of jou man te wees, moet jy met hom of haar praat. Jy deel met hom of haar. Nou, dis 'n aardse voorbeeld om ons net vir 'n oomblik te laat dink. Maar ons is in 'n verhouding met God, maar ons praat nie met hom nie. Ons deel nie met hom nie. Ons stort nie ons hart voor God uit nie. Jakobus het dit wat ons nou van praat, ervaar. En daarom kon hy ook later in die brief in Jakobus skryf in hoofstuk 5 vers 16, maar die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Want 'n regverdige is iemand wat in Jesus Christus vashou. Wat rondom Jesus versamel is met sy hele lewe. Wat 'n behoefte in sy hart het om met God te praat en wat volhardend bid. As ons kyk na hoofstuk 2 vers 42, hulle het dagliks heel hartig in gebed voor God stil geraak. As ons kyk in hoofstuk 4 vers 23 tot 31, was hierdie eendragtige gebedshouding wat hulle ingeneem het, juis om te bid vir 'n spesifieke saak. In hoofstuk 6 vers 4 het die apostels in gebed stil geraak voor God, maar hulle het dit ook gesien en het blyk daaruit dat dit die vernaamste taak was waarmee hulle ook besig was. En hulle stel 7 diakens aan om hulle met die ander sake te help, sodat hulle kan besig wees met die woord van God en gebed. Ons lees van 'n gebeds by eenkoms in Handelinge 12 vers 12, by Maria, die moeder van Johannes en Markus. Ons lees van 'n gebedsbijeenkoms in Antiochië in Handelinge 13 vers 2, waar die Heilige Gees hulle gelei het om vir Paulus en Barnabas te stuur as sendelinge, om sendingwerk te gaan doen. Wat probeer ons vir mekaar sê? Alle groot gebeure, alle
groot wentelinge wat ook in die kerk plaasvind, vind plaas rondom gebed. Kom ons bring het na vandag toe. Kom ons bring het na gemeente soos ongemeente toe. Beroep ons se dominee sonder om te bid. Verkies ons kerkraadslede sonder om te bid. Laat ons jong mense belydenis van geloof aflê sonder om te bid. Bring ons kindertjies ten doop sonder om te bid. Gaan sit ons aan die nagmaalstafel aan sonder om te bid. Doen ons Bybelstudie sonder om te bid. Kom ons in die erediens by mekaar sonder om te bid. Geliefdes in die Here Jesus Christus, kyk wat doen God met gebed onder sy kinders. Hy bind hulle in sy koninkryk saam om hom te dien. As ons kyk wat onder die apostels plaasgevind het, en weet jy, dis die skrikwekkende van vandag. Ons kyk na mekaar, dan sê ons, maar as daar die man of daar die vrou of daar die een daar is, dan gaan ek nie kom. Is dit dieselfde ou groepie wat altyd by die manne betier is? Hulle is al so ou groepie, nee, wat ek gaan nie kom nie. Daar by die Pinkster betiere, kyk maar, dis altyd dieselfde manne wat opstaan en bid, net laat hulle gesien kan word. So ek gaan nie eers die moeite doen om te bid nie. Hoor, wat is ons hartsgesindheid? Hoor, waarmee is ons besig? En toch, as ons die 11 apostels vat, liewe gemeente, onder hulle was 'n gewese tollenaar gewees, wat saam met die Romeine gewerk het, wat mense ingedoen het, hulle geld gevat het. Onder hulle was Simon die Yweraar. Hoekom word hy genoem Simon die Yweraar? Want hy was 'n seloot gewees. Wat is 'n seloot? Net vir interessantheidshalwe. Dis 'n politieke vegter vir 'n godsdienstige saak. Hy het so geveg vir die Joodse godsdienst, dat hy bereid was om op 'n gewelddadige manier die Joodse godsdienst onder die Romeinse juk uit te kry. Politieke vechter. En hy was een van hulle wat saam gebid het. Saam met vissermanne. Is dit nie ongelooflik dat God op so'n manier eenheid en eenstemmigheid kan bewerkstellig onder mense wat voor God stil raak en sê hulle wil God dien nie? Weet jy wanneer gebeur dit? Wanneer ons eie reg, ons eie eer, ons eie hoogheid waarmee ons leef op sy skuif en God begin dien. Wanneer ons bereid is om die man of vrou langs ons hand te vat en te sê, ek bid vir jou. Neem bietjie verlede Sondag se afkondigings en kyk na die verskriklike lys name van mense wat siek is, mense wat swaar kry, mense wat werklik probleme beleef. En intussen het daar nog name bygekom. Hoeveel van ons het hierdie week al vir hulle gebid? Hoeveel van ons het hierdie week vir ons medebroers en susters in die geloof stil geword en vir God gevra om hulle gesond te maak? Geliefdes in die Here Jesus Christus, gebed begin in jou binnenkamer, maar dit kan nie net daar bly nie. Dit moet ook in die gemeente brand om God te aanbid. Ek wil graag vir u 'n voorbeeld noem om net hierdie gedagte meer duidelik te maak, dat ons erns sal maak, dat ons sal leer om volhardend te bid, dat ons met eensgesindheid sal bid, maar dat ons gesamentlik sal bid. Het jy al gesien wanneer 'n mens rondom 'n kampvuur sit? En daar's net so twee houtjies op die vuur,
dan sit allemaal so 10:00, want ons wil toch net so'n bietjie hitte voel. Eindelijk kry ons nog koud. Eindelijk is die donker te nabij ons. Van die vuurtjie is klein. Maar gooi hout op daar die vuur. Gooi een sak hout op. En wat gebeur? Daar die vuur brand groter. Ons kyk so'n bietjie weg, want ons voel die hitte. En saam met daar die hitte, skyn die lig van hierdie vuur al meer helder. En die donkerte skuif al meer weg. En weet jy, dit is wat gebed in ons geestelike lewens moet wees. Elke keer wat ons bid, is ons besig om op daar die geestelike vuur nog hout te plaas. Is ons besig om geestelik sterker en sterker te staan in Christus. En wat is die gevolg? Selfs die duisternis dryf 'n bietjie weg. So mens kry krag om teen die versoeking staande te bly. Mens kry krag om vir jou buurman of jou buurvrou te sê, skuif bietjie nader, ek sal vir jou bid. Word deel van hierdie hitte, gesamentlik deel as gelowiges. En wat sal die gevolg wees? Ons gaan nie net vir mekaar kan bid nie. Ons gaan mekaar kan dra. Ons gaan 'n gemeente word wat lewendig is vir die Here, omdat ons in gebed stil raak voor die Here. En daar die gebed is 'n samenvoeging van verskillende mense tot eer van God. En ons is saamgevoeg om sy naam groot te maak. En weet jy hoekom? Die Heidelbergse Katechismus sê in Sondag 45 vraag en antwoord 116 die volgende: waarom is die gebed vir Christene nodig? En hoor hier die pragtige antwoord: omdat dit die vernaamste deel van die dankbaarheid is wat God van ons vorder. Die vernaamste deel van dankbaarheid is wat God van ons vorder. En omdat God sy genade en die Heilige Gees alleen aan diegene wil gee wat om met hartelike sugte sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. Is ons dankbaar? Kom ons bid saam. Is ons bly om kinders van God genoem te word? Kom ons bid saam. Is daar in ons geledere mense wat dit nodig het, wat swaar kry? Kom ons bid saam. Is ons besig om in moeilike tye in te gaan? Absoluut. Versoekings kom een na die ander oor ons lewens paai. Die stryd om te oorleef en veilig te wees is deel van ons daaglikse bestaan. Kom ons bid saam. Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons word 'n biddende gemeente wat God se naam groot maak, omdat ons weet, deur die kragtige werking van die Heilige Gees, gee God ons die krag om saam te staan en te bid. Amen. Liewe gemeente, ek gaan weer maak soos wat ons maandag gemaak het, en die rede daarvoor is, het is makkelijk om vanavond te sê wie die vrymoedigheid het, staan op en bid. Maar dis dalk net enkele persone. En ek dink vanavond moet ons as gemeente stil raak voor die Here. En kom ons bid en ons vra dat die Here gebed in ons lewens weer sal aan die brand steek. Dat God ons weer sal leer om vir mekaar te bid, maar om in gebed met hom te praat, onophoudelik. En dat die Here ons harte so sal verander. En ek gee 'n paar minute daarvoor, dat ons so stil raak voor die Here, en dan sal ek vir ons afsluit met 'n gebed.
ons almachtige drie-enige God. Ons het gelees dat gebed is die vernaamste deel van dankbaarheid wat U van ons eis. Daarom wil ons vanaand dankie sê. Dankie vir nog 'n dag wat U by ons lewens bygevoeg het. Dankie vir die voorreg dat ons vanaand die kerk se deure kon oopsluit en dat ons hier by mekaar kan wees en ook nou in gebed voor U kan staan raak. Dankie dat U vir ons die versekering in die woord gee dat baie dikwels weet ons nie reg wat ons moet bid nie, maar dan tree U as Heilige Gees vir ons in. Want U ken die bedoeling van ons harte, U weet wat ons graag wil vra en sê, maar somtijds weet ons nie hoe nie. Maar vanavond wil ons kom dankie sê, dankie vir al die voorregte wat ons kan geniet. Hier sit ons heerlik warm, ons kan na afloop van die Pinkster bid hier na ons huise terugry en ons kan in 'n bed gaan klim en ons kan weer in die slaap raak. Maar ons gebed is dat U ook vir ons vrede in ons hart sal gee om rustig in die slaap te raak. Dat ons as gelowiges ook sal beleef hoe wonderlik dit is om net U te kan aanbid, om met U te kan praat, om ons harte te kan uitstort. Dat ons ook kan sê, Here, ons het U lief met alles wat in ons is. En ons wil so dankie sê dat ons die voorreg het om dit te kan bely, want eintlik moet ons skaam voor U staan, ons moet klein word, want U het alles gedoen om ons te red. U het as hemelse Vader dit so beskik, dat U Jesus Christus gestuur het, sodat ons gered kan word. U Heer Jesus het dit ook so beskik om die Gees te stuur, sodat ons nie as weeskinders agterbly nie, maar dat ons in die waarheid kan leef, dat ons kan uitsien na die ewige lewe, omdat ons weet en ons glo, dit is wat U aan ons skenk. Ons vra dat U met elkeen van ons sal wees, dat ons met ons hele hart, siel, krag en verstand, opnuut weer besef hoe bevoorreg ons is om met U te kan praat. Hoe bevoorreg ons is om nie in een hoekie weg te kruip, in een donker kamer te sit en woorde te prewel, want ons kan dalk doodgemaak word daarvoor nie. Ons kan enige plek, enige tyd stil word en U aanbid. Dankie Here vir die voorreg wat ons het om na afloop van hierdie Pinksterbid hier 'n koppie sop te kan gaan geniet, waar U ons ook sterk maak en voed, nie net geestelik nie, maar ook liggaamlik. Ons wil dankie sê vir elkeen wat hierdie week hulle hand opgesteek het en gesê het, hulle sal 'n koppie sop of brood of vetkoek maak. Dit is so wonderlik dat soveel mense gesê het hulle sal. En ons wil vir U so dankie sê daarvoor. Dankie vir U groot liefde en U genade. Ons bely U naam en ons vra dat U ons ook môre sal terugbring as dit U wil is, om hier in U huis stil te raak en om te luister na dit wat U vir ons sê. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente, ons gaan vanaand weer die geleentheid gee dat ons 'n offergawe kan inneem en Andre en Paulus weer op hulle plek gereed en hulle gaan daar by die agterdeure staan. So na afloop van die wat ons saam stil geraak het en die seën gebid het, vra ek dat jy asseblief ook 'n kollekte sal gee. Onthou, dit gaan vir Bybelverspreiding en dis ons gemeente se manier om te help dat die woord van God ook versprei word. Baie dankie vir diegene van u wat al 'n bydrae gemaak het
En kom ons kyk, hoe kan ons ook die Bybelgenootskap ondersteun wat dit aanbetref. Kom ons sing uit dankbaarheid saam, gesang 230, gesang 230, en ons gaan vers 1, 2 en 4 saam sing. As ons kyk na die vierde vers, die wandel deur die Heilige Gees en nie na eie sin, laat ons steeds bid, getuig en dien en lief hê sonder vrees. Kom ons sing vers 1 en 2 en 4 tot eer van die Here saam. Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons bid om die seën van die Here en ons gaan in sy vrede oral waar ons gaan. Ons bid dat die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elkeen sal wees. Amen.